Goedemorgen gemeente. Baie welkom bij volgens eredienst. Het is heerlijk om samen met jullie volgende tijd te spenderen, ook in die teenwoordigheid van ons Here, en om ook hier als een gemeente samen te wees in liefde. Geliefdes, mens kan soms sien dat het schoolvakantie is, mens so kyk, maar het is voor mij voorreg om elke van jullie te hê. Ek weet jullie allemaal maak tijd vir die Here, en dit is kostbaar. Geliefdes, voordat ons begin vanoggend, kom ons denk net aan een paar mensen wat door een moeilijke tijd gaan. En besonder denk ons steeds vanoggend aan Tannie Pikkie en om Sarel Selee, ook Tannie Lala Smith en ook Tannie Mara Kreer. Ons raak stil voor die Here en dan bid ons vir hierdie mense. Hemelse Vader en Heilige God, ons eer u vandag vir wie u is. Want Here, wie u is, is nie maar net heilig en verhewe nie, maar ook nabij. Ons weet, Here, dat u ken ons diepste seer. U ken siekte en leiding en u, Here, speel een groot rol daarin. U herstel ons, Here, en u bring ons nieuwe kracht. U geef vir ons alles wat ons nodig het. Ons vra dus, Here, in hierdie oomblik, dat u dit aan daar die mense sal skenk wat die nodigste op hierdie stadium het. Dat u by hulle sal wees en juist hierdie kracht in hulle sal bere, dat het soos een fontein sal wees wat oorloop en wat lewe gee. Ons weet, Here, dat swaar kry is deel van hierdie lewe, maar u bring verlossing altyd, Here, op die regte tyd. Ons vertrou dus in hierdie oomblik op u, en ook tot in alle eeuwigheid. Amen. Geliefdes, ons lied ter voorbereiding vir oggend is ook een lijdenstijd lied. Ons begin ook hier met die teenwoordigheid van God, met wie God is, in lied 159, God is hier teenwoordig. Hier teenwoordig, heilige stem.
Vanoggend werk het anders. Geliefdes in ons Here Jesus, so sê die Here, hulle sal teen jou veg, maar hulle sal jou nie oorweldig nie. Want ek is by jou, sê die Here, ek sal jou red. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, en so het hier die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, die Here het ons met sy seën gegroet. Kom ons sing tot lof van die Here van lied 400 vers 1 en tot 3. Broers en susters, die woord van God sê, ons het ons lewe in kwaadwilligheid en jaloesie deurgebring. Ons was hartlik in mekaar gehaat. God se wet, hy is liefde van ons. Oor is om Jesus die wet op vir ons in Matteus 22 vers 35 tot 40. En een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vrastrek. Meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons het bewus geword hoe kwaadwillig en haatlik ons lewe is. Laat ons ons skuld bely. Kom ons sing van lied 389. Is dit my koning? Kyk daar aan, skou die mens. Is dit sy kroning?
Sisters, nou dat ons dier ons sang, ons kwaadwilligheid teenoor God en ons naaste belei het, verseker die Heere ons van sy genade. In Psalm 103 lees ons, hy sal ons ons sonde nie bly toereken nie en vir ewig toornig bly nie. Hy handel met ons nie volgens ons sonde nie, vergeld ons nie vir ons ongeregtigheid nie, want so groot as die afstand tussen die hemel en die aarde is, so groot is sy liefde vir die wat om lief, wat om dien. Laat ons nou ons geloof in die liefdevolle God belei. Ons glo in een God, die Almachtige, die Vader, die Skepper van die hemel en die aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge. In een Heer in Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore uit die Vader voor alle tye. God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, verwek, nie gemaak nie, een in wese met die Vader. Deur wie alle dinge ontstaan het, wat ter wille van ons, die mens, en ter wille van ons saligheid neergedaal het uit die hemel, vlees geword het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria, en mens geword het, wat selfs vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei het en begrawe is, en op die derde dag weer opgestaan het volgens die skrifte, wat opgevaar het na die hemel en wat sit aan die regterhand van God die Vader, wat weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het, wie se koningsheerskappy geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees, die Heer en lewendmaker, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik moet word, wat gespreek het deur die heilige profete. Ons glo een heilige algemene kerk, gegrond op die leer van die apostels, ons belei een doop tot vergifnis van sondes, ons verwag die opstanding van die ontslapenis en die lewe van die toekomstige eeuw. Ons het na ons geloof in God met ons hart en mond belei. Kom ons wy ons lewe aan hom deur te sing van lied 518. Voel jy soms of die Heere te twyfel jy soms aan God se bestaan? Jy moet glo dat die Heer met jou saamloop, dat sy Gees oral met jou sal gaan. Jesus sê, hy kom weer, hy kom uit die hemel neer, met basuin en geskal, kom uit sy mense haal. Deur sy woord weet ons Jesus gaan terugkeer na ons wereld met alle
Baie dankie geliefdes. Soos julle weet is ons in die laaste tyd besig en gaan ons stap ons die pad van lydenstyd waar ons ook weer herontdek die kruisiging van Jesus en die gebrokenheid van waardeur hy gegaan het. Hierdie gebrokenheid wat ons lei na verlossing. Daarom wil ek weer vanoggend, net soos laas week, tyd spandeer, net vir 'n oomblik in stilte, waarby ons stil kan raak en onsself tog kan afvra oor waar ons God sien in ons lewens. Ek wil julle vra om in julle gebed en in julle stilte tyd te oorweeg of God werklik waar net opdaag in al die goeie, spontane, wonderlike en adelike plekke van hierdie lewe. Of kan u dalk iewers in die lewe God raak sien in die gebrokenheid en die seer van hierdie lewe? So kom ons vat net 'n oomblik, geliefdes, en ons spandeer dit ook in stilte en bedink hierdie dinge. Amen. Terwyl ons net so sit, kom ons bid saam. Almagtige God en Hemel Vader, U is die een wat die fondamente van hierdie aarde gelê het en die hemel aan mekaar gesit het, Here. U is verhewe bo alle dinge en heilig, Here, en ons gee U agting vir U grootheid. U almag, Here, word gesien in elke deel van hierdie aarde. Die kompleksiteit, Here, van wat hierdie aarde is en hoe U dit gemaak het, spreek, Here, van U heiligheid. U is ook perfek. U is vlekloos, Here. U is anders as die mens. Wanneer ons na U toe kom, Here, dan word ons gekonfronteer met lig, Here. Lig waarin donker glad nie kan bestaan nie. Ons weet, Here, dat in U koninklike heiligheid word ons oorweldig, Here, wanneer ons dink aan wie U is. Want U is nie maar net al hierdie dinge nie. U Here is ook in alle gebrokenheid. U is nie net in daar waar lig is nie. U is selfs teenwoordig daar, Here, waar dit baie donker raak. U is nie net daar, Here, in alles wat perfek en heel is nie, maar ook in seer, Here, en al ons tekortkominge. Daarom, Here, wanneer ons U vanoggend nader, wil ons vra dat U in hierdie gebrokenheid met ons sal praat. Dat U met U dienaars sal kommunikeer, Here, en dat U vir ons sal insig gee, wysheid gee, van hoe om hierdie lewe aan te pak. Ons bid dit, Here, so in die diepe sin van nederigheid en afhanklikheid. U dienaars luister graag, Here. Amen. Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit Matteus 25. Matteus 25 vanaf vers 31 tot 45. 'N gedeelte, geliefdes, waarin Jesus besig is om vir sy disippels en 'n paar menigte ander mense 'n profetiese rede te gee, 'n paar profetiese uitsprake wat Jesus ook dan nou uitspreek. Vir meeste van die Nuwe Testament word Jesus deur almal gesien as 'n tipe van 'n profeet. En omdat hy gesien word as 'n profeet, sien ons regtig nie vreeslik baie van profetiese dade of profetiese uitsprake in Jesus se genesings en sy bediening nie.
Behalve in besonder in hierdie gedeelte waar Jesus sy disciples leer. Hierin sien ons Jesus as 'n typiese Jesaja wat na vore kom, wat besig is om die toekoms te voorspel. Jesus doen dit natuurlik ook deur sy gunsteling wyse met gelykenisse en stories wat hy vertel. En in besonder hier is hy besig om te praat oor die skape en die bokke wat geskei gaan word. So kom ons lees die gedeelte vanoggend saam uit Matteus 25 vanaf vers 31 tot 45. Dit sê die volgende. Wanneer die seun van die mens in majesteit kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy koninklike troon gaan sit. Al die volke sal voor hom bymekaar gebring word en hy sal die mense van mekaar skei soos 'n wagter die skape van bokke skei. Die skape sal hy regs en die bokke links van hom sit. Laat staan. Dan sal die koning vir die aan sy regterkant sê, kom, julle wat deur my Vader geseën is, die koninkryk is van die skepping van die wêreld af vir julle voorberei. Neem dit as erfenis in besit, want ek was honger en julle het vir my iets gegee om te eet. Ek was dors en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling en julle het my gehuisves. Ek was sonder klere en julle het my klere gegee. Siek en julle het my verpleeg. In die tronk en julle het my besoek. Dan sal die wat die wil van God gedoen het, om vra, wanneer het ons u honger gesien en u gevoed? Of dors en u iets gegee om te drink? En wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en u gehuisves? Of sonder klere en vir u klere gegee? Wanneer het ons u siek gesien of in die tronk en u besoek? En die koning sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringste van hierdie broers en susters van my gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. Dan sal die koning vir die aan sy linkerkant sê, gaan weg van my af, julle vervloektes, gaan na die ewige vuur wat vir die duiwel en sy engele voorberei is, want ek was honger en julle het my niks gegee om te eet nie. Ek was dors en julle het my niks gegee om te drink nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het my nie gehuisves nie, sonder klere en julle het my nie klere gegee nie, siek en in die tronk en julle het my nie versorg nie. Dan sal hulle ook antwoord, Here, wanneer het ons die honger of dors of vreemdeling of sonder klere of siek of in die tronk gesien en u nie gehelp nie? En hy sal hulle antwoord, dit verseker ek julle, vir sover julle dit aan een van die geringstes nie gedoen het nie, het julle dit nie aan my ook gedoen nie. Tot sover ons skriflesing dan vanoggend. In die begin was die woord daar, die woord was by God, die woord was ook self God, die woord het mens geword en het onder by ons kom woon. Ek dink sommige van julle mag dalk al reeds weet dat ek is baie lief vir kuns. Kuns is een van my groot liefdes en ek hou daarvan om op 'n baie, baie amateur wyse te skets en te teken. En ek is ook mal daaroor om na kuns te kyk. Kuns is iets besonders. Maar ek is in besonder lief vir kuns wat 'n verskil probeer maak. Kuns wat werklik waar iets sê en iets in besonders doen. Hierdie kunswerk wat u hier agter of hier voor by julle sien, is deur Fritz Eigenberg geteken. Dis 'n printwerk
met die naam Jesus in die broodlijn. Nou, hierdie kunstwerk, dier hierdie Duitse kunstenaar, is gemaakt net na aan die Tweede Wereldoorlog geëindig het. Baie van julle sal weet dat na die Tweede Wereldoorlog was daar verwoesting net waar jy gekyk het, vooral in Duitsland gewees. En die Rooi Kruis het kos gaan uitdeel en dit het veroorsaak dat mense in lang broodlyne gestaan het om hierdie kos te ontvang van die Rooi Kruis af. Fritz Eichenberg het na die kuns van sy dag gekyk, net soos ek ook van kuns hou en kyk, en hy het iets agtergekom. Hy het agtergekom na die brutale en verskriklike toestand van wat deur hierdie Tweede Wereldoorlog veroorsaak was, was die kuns van die verlede nie meer relevant nie. Hy het begin agterkom dat hierdie majestueuse kunswerke van Michelangelo en al die groot en wonderlike kuns wat God uitbeeld as hierdie verhewe en wonderlike en sterk figuur vir hom net bloot nie meer gewerk het nie. Al die goud en fluweel, al die mooi helder klere, nie meer iets wat mense aan aangeklou het en aangehang het nie. In steede daarvan het hy Jesus geskilder of geteken in die middel van een van hierdie broodlyne in Duitsland. Hierdie kunswerk, geliefdes, het 'n skuif gemaak, het 'n verskil gemaak in die volgende toekoms van hoe kuns uitgebeeld was. Nie meer was Jesus maar bloot uitgebeeld as hierdie sterk oorwinnaar figuur nie, maar ook uitgebeeld in gebrokenheid. Waar Jesus gesien kan word in hierdie broodlyn en waar hierdie kuns verseker vir ons oordra dat Jesus teenwoordig is daar waar ons nie dink hy kan wees nie. Nou hierdie gedeelte wat ons vanoggend saam gelees het sê iets in besonder daarvan. Die algemene preek wat mense sou kon preek rondom hierdie gedeelte en 'n preek wat ek seker is as jy al ooit hierdie gedeelte in 'n preek gehoor het, was gewees het dat mens moet oorweeg wat jy vir armes en krepeles doen. Natuurlik die boodskap wat Jesus hier vooral probeer oordra is dat 'n geregtige lewe vra diensbaarheid. Dat het vra van jou om na die in die tronk te gaan omsien, om te gaan na die boemelaar op die straat en werklik waar iets te gaan doen vir iemand wat jy dink dit nie verdien nie. Maar vanoggend, geliefdes, wil ek 'n ander aanslag op hierdie gedeelte gee. En die voorhand liggende diensbaarheid wil ek een kant toeskuif. En ek wil vra dat u moet agterkom dat wat Jesus hiermee besig is, is dat hy is besig om vir hulle te verduidelik waar hy gevind word. Dat hierin is nie net 'n blote opdrag van bediening nie, maar ook 'n aanwysing van waar Jesus is. Want in ons lewens het ons gewoond geraak daaraan om aan Jesus te dink as 'n tipe van 'n liewe Jesus. 'n Liewe Jesus figuur, geliefdes, is 'n figuur wat bloot net daar is as dinge goed gaan en wanneer dinge mooi lyk. Wanneer ons uiteindelik net al die goedheid van die lewe beleef, dan sê ons, "Sjoe, maar die Here is by my." En ek beleef die Here se teenwoordigheid. Maar telke male kere is die realiteit daarvan dat wanneer ons begin swaar kry, wanneer ons begin ly, wanneer al die geld begin opdroog in die huis en wanneer ons begin deur omstandighede gaan soos depressie waar ons dit nie meer self kan hanteer nie,
dan begin ons sê, God is afwezig. Dan begin ons sê, God het van mij vergeet, en God daarboven in sy hemel, denk niet meer aan mij nie. Maar die realiteit, geliefdes, van wat Jesus hier in Matteus 25 met ons deel, is precies die teenoorgestelde van daar die eindste stelling. Dat Jesus in besonder teenwoordig is in die versekerde gebrokenheid van sy kinders. Nou, Jesus is teenwoordig, geliefdes, hier op verskillende wyses. Jesus is teenwoordig, geliefdes, in die krake van ons levens. Daar is een gedeelte in 2 Korintiërs 4 waar Paulus voor ons vanaf vers 7 die volgende sê. Hy sê, hierdie skat wat ons in ons het, hierdie teenwoordigheid van God, ons is maar soos kleipotte wat makkelijk breek. Die kracht wat alles oortref, kom dus van God en niet van ons af nie. En alles wordt ons verdruk, maar ons is niet terneergedruk nie. Ons is oor raad verlee, maar niet radeloos nie. Ons wordt vervolg, maar niet door God verlaat nie. Op die grond neergegooi, maar niet vernietig nie. Die sterwe van Jesus dra ons altijd in ons lichaam, zodat ook die lewe van Jesus sigbaar kan worden in ons lichaam. Jesus daag op in die krake van die lewe. Want sien, ons geliefdes, as ons goeie dinge beleef, goeie tye beleef, dan denk ons, ons het God nie altyd nodig nie. Ons leef so asof ons so onafhankelijk is, so by onszelf kan leef, dat ons denk, God is nie nodig nie. Maar wanneer die krake begin wys, wanneer ons begin soos kleipot en heerval en breek, dan kom ons achter dat die ware kracht lê in God. Daarom, wanneer ons denk aan Christus Jesus, dan daag hy juist op in daar die oomblikke waar jy kracht nodig het. Waar ons kracht nodig het, geliefdes, is in die gebrokenheid van die lewe. Jesus is ook teenwoordig, geliefdes, en alle swakkelinge, allemaal wat denk hulle is swak en kan nie die lewe deurmaak nie. Jesus, volgens hierdie gedeelte in Matteus 25, sê dat hulle wat selfs in die tronk beland, deel in die teenwoordigheid van God. Deel aan sy beeld en wie hy is. Selfs hulle wat langs die straat is en nie een huis het nie, selfs hulle deel aan die teenwoordigheid van Christus. Maar as ons eerlijk is, en wanneer ons met eerlijkheid daarna gaan kyk, wanneer ons op die straat rondloop en ons sien een boemelaar, dan skroei ons weg. Dan hanteer ons hulle maar sleg. Die rede daarvoor is dat ons ten diepste nie in die swakheid baie keer Christus kan raak sien nie. Want in baie keer in ons eie gedagtes en hoe ons kies om oor die Here te dink is, Jesus maar teenwoordig in hierdie houtbanke waarin ons sit, dat hy daag maar op 'n sonoggend erediens. Maar in swakkelinge sukkel ons om God te sien. Die waarheid van wat Jesus hier sê is dat hy daag op in alles wat swak is. En daar die boemelaar langs die straat, daar die persoon wat selfs in die tronk beland. Daarin is hy teenwoordig. Hy is teenwoordig, geliefdes, by daar die mense wat nie weet hoe om te kyk na hulle self nie. Markus 2 vers 16, dan sien ons hierdie eindste ding, waar die fariseers die vraag vra, waarom eet hierdie man by sondaars en tollenaars? Jesus was nie vreemd
om te gaan keier en te wees by die sondaars van die lewe nie. By die wat as swak en sondig gesien was nie. Jesus kies om by hulle te gaan sit. Ons dink aan sy gees en van die groot sondaars van die Bybel. En Jesus gaan sit in sy huis en eet. Jesus, geliefdes, is anders as wat ons baie keer dink. En in groot mate, wanneer ek oor al hierdie dinge nadink, en ek begin om die merkers raak te sien van waar Jesus Christus opdaag, dan kom ek achter dat dit is Jesus wat ek nie as kind noodwendig mee groot geword het nie. Dat die kinderbybel het my half bekwee een verwronge idee gegee van waar Christus opdaag. En ek dink in een groot mate is dit ook hoekom ons terugval en ons seer. Hoekom ons nie in ons diepste gebrokenheid ooit hoop kan vind nie. Omdat ons een verwronge idee het van waar Christus is. Maar het is juist die beeld van die kruis, geliefdes. Juist die beeld van die kruis wat vir ons wys dat Christus is juist in die meest gebroke plekke van ons lewens. Dat wanneer ons dink ons alles onder beheer gehad het, maar nou val alles uit mekaar uit, dat juist op daardie punt is waar Jesus neerdaal en jou aan die hand neem. Die tekstvers vir oggend verwoord vir ons dat Christus is in daardie identiteite wat ons baie keer vermy. En as ons dit vermy, geliefdes, dan mag ons dalk net die punt van hierdie lewe mis. Daarom, geliefdes, in hierdie sin wil ek vir u vra, wanneer u vandag hier uitgaan, wanneer u hier uitstap en ook weer in die wereld ingaan. Moet nie net God gaan soek op een sondagochtend eredienst nie. Moet nie net Christus gaan raak sien in al die mooi van die lewe, in die blomme en in die bome daar buiten nie. Nee, maar ek wil hê jy moet besef dat Christus is verseker teenwoordig in alles wat gebroken is. Dis die diepste eindelijk soos een groot mosaïek wat deur God gemaakt is. Hierdie wereld van God is een mosaïek van een klomp klein stikkende stikke glas wat by mekaar gewee word om een kunstwerk te maak. Ek wil hê jy moet God in die broodlijn kan raak sien. Ek wil hê jy moet Jesus raak sien in die tronke. Daar waar mense haweloos en huisloos is. Daar waar mense siek is. Want die oomblik wanneer u God in alles begin raak sien, dan word alles heilig. Die heiligheid van God nie maar net vastgevang in 'n tempel nie, maar teenwoordig in alles. Ek wil afsluit met hierdie een gedagte. Dat in die tempel van God was juist die tabernakel die allerhoogste toegemaak met 'n groot gordyn. Hierdie gordyn, geliefdes, was net daar gestel sodat die hoëpriester die enigste een kon wees wat daardeur kon stap en die teenwoordigheid van God kon beleef. Hulle het self so ver gegaan om 'n ketting aan die hoëpriester se enkel vas te maak, sodat met 'n klokkie aan, sodat indien hy enigsins sou omkom en doodgaan agter die allerheiligste, dat hy uiteindelik sou sterf, dan kon hulle hom uittrek en hom verlos en hom uiteindelik red. Maar toe Jesus gekruisig was, sien ons in die woord van die Here dat toe hy gekruisig was en hy sy laaste asem uitblaas en die donker oor hierdie aarde kom daal, skeer daar die eindste voorhangsel middeldeer. Die wonderlikheid van wat dit vir ons sê, en die magiese en ongelooflike heerlikheid van wat het verkondig,
is dat eens was Godse teenwoordigheid net achter hierdie voorhang so. Maar met Christus Jesus skeer dit oop en word dit toegankelijk vir alles en allemaal. Ewe skielik is die hele aarde gevul met die Allerheiligste. En so selfs in die meest gebroken plekken van ons levens, in die duisternis van die lewe, bly u steeds in die Allerheiligste. So gaan vind God daar, gaan leef daar by hom. As jy nie heel en volmaak kan wees soos God nie, wees dan ten diepste gebroken soos Christus. Amen. Kom ons sluit die oë en bid ons saam. Hemelse Vader, ons maak in ons levens asof ons altyd alles onder beheer het. Wanneer mense sê, Here, dat hulle in ons raak sien, dat ons seer het, of ons siek is, dan gaan ons na hulle toe en maak asof alles okay is. Ons is nie altyd eerlik nie, God. Nie altyd eerlik oor ons eie gebrokenheid nie. Daarom wil ons u vra om teenwoordig te wees in daardie gebrokenheid. Maak ons, Here, en ontbloot ons voor allemaal, sodat ons gebrokenheid nie meer een uitdaging hoef te wees nie, maar juist die plek, Here, waar ons ons pad met u begin stap. En die feit dat ons u in ons gebrokene plekke vind, weet ons, Here, dat u daar is om ons te help en ons daar uit te lei. Ons weet, Here, dat in ons diepste seer u daar is om te genees en weer heel te maak. Dat daar, Here, waar ons nie uitkomst sien nie, is u die een wat uitkomst bring. So, Here, ons draai ons gesig vanochtend weg van maar net die verhewe beeldjies. Fokus ook vandag op die gebroken beeld van Christus. Want hierin, Here, is vir ons vreugde en verlossing, hoop en genade, dat niks is ooit te verlore nie, niks is ooit te ver weg van u nie, en ons is nooit alleen nie. Dit, Here, bid ons alleen in u heilige naam. Amen. Geliefdes, kom ons sluit af vanoggend met lied 493 vers 1 tot vers 5. Jesus, neem die sondaars aan.
Geliefdes, ontvang dan nou die seën van die Here. Die Here sal julle seën en ook julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen. Geliefdes, net een paar afkondigings voor ons uit mekaar uitgaan. Ek wil twee dingetjes bijvra. Gerard het net gevra vir een spreekbeurt, of Esther, gaan jy gesels? En dan gaan ons ook net vir oggend die begroting ook net vir jy voorlee, as jy net hoe oomblik jy sal gee, dat ons dit ook net bespreek. Maar die afkondigings, soos hulle hier staan, is dat ek jy net hier herinner weer aan ons WhatsApp groep, as jy nog nie boodskappe ontvang nie, stoor daar die nommer op jy foon en krijg ook al die WhatsApp boodskappe van daaraf. Dan geliefdes, verjaarsdag, die 21ste, is morgen, is Petru Bijl, Amalia Klaasens, Mardion Meinkies, Henry Proctor, en ook Jaap van de Westhuis, en baie geluk met julle verjaarsdag, mag die heren julle reiklik sien. Die 22ste is Dianey van de Westhuis en sy verjaarsdag, die 23ste, Tannie Meisie Klaasens, 25ste Isaac Barnard, die 26ste Maart Johan Ferreira en ook Jan van Niekerk. Baie baie geluk met julle verjaarsdag, mag die Here julle ryklik seën en 'n wonderlike lewensjaar gee. Op die kalender hierdie week, die NISV het houers vir donasie koeverte ten opsigte van hulle kom bystee. Hierso julle sal sien dit staan hier, julle is welkom om 'n donasie daar in te gooi. Ons het al reeds wonderlike en groot ondersteuning ontvang. En ek weet die sisters is baie, baie dankbaar daarvoor. Die gemeente skink tee vandag, swart sakkie wat ons vandag ook hou, gaan vir die gebak, vir die bestanddele van die melktaarte vir vrydagse verkope. So as u dalk ekstra donasie wil ingee vir die melktaarte vir vrydag, is u welkom. Ons verkoop vrydag, soos u dan nou hoor, melktaart. Hier by die kerk is die dalk lus is vir 'n lekker stuk melktaart, moenie huiwer om vrydag vir u een te bestel nie. Die 20ste maart is dan ook, dis nou vandag geskies, dis die derde Lijdensondag soos u weet, en die 22ste het ons weer bybelstudie, om 9:00, en die 25ste het ons dan ons vrydag café. Ek sien nou die melktaart is R40, julle kan by Gerda Meiburg bestel, of by Tannie Hannetjie in die kantoor, julle is baie welkom. Soos jy weet, het ons nuwe wyke, ons nuwe wyksindelings hier by die kerk geïmplementeer. Dit is daar in die saal beskikbaar, julle kan daar op die bord gaan kyk, en wat wyk jy nou val, ons het ook nuwe wyksname. Indien jy adres op die wyke verkeerd is, gaan ons nou nog eintlik maar
hierdie geleentheid geef, nog hierdie een week of so vir jy gee, om nog te kijken of alles recht is, anderstens verneem ons dan dat die adresse en so aan is recht, ons sal dan dit waardeer as jy toch daar gaan kyk. Ons vraag weer eens ook vir die wat graag een paar volwassen doeken wil skenk, om dit asseblief van die kerkkantoor te skenk. Ons wil graag vir die ouens in die aftreeoord help en ondersteun, als een paar ouens wat werkelijk waar kan gebruik maak daarvan, indien u dit ook sal doen. Dan geliefdes op die kalender, die 19 augustus het immer groen steeds hulle boemelaars aand en ook een talentcompetitie vir die jeug. Ons sien ook uit daarna. Die NHSV se reseptes boek is steeds beskikbaar teen R50. Welkom dit te bestel. En soos ek gesê het, die gemeente skink vanoggend tee. Dan wil ek vinnig geleentheid gee vir Hester om vinnig te gesels. En dan oom Johan, baie baie dankie. Dankie dominee Jean, goeiemorgen gemeente. Ek wil net eerstens weet, dominee Jean het verlede Sondag vir julle baie dankie gesê vir ons wijnveiling wat so groot sukses was. En ek wil net van die projekspan se kant af allemaal sê dankie wat wijn gebring het, wat die kleinste dingetjie vir ons geskenk het om van ons aan te sukses te maak. En wat er sukses. Ons syfer vir die aand was R204.000. Waarvan ons na die aftrekkings, wat ons, die betalings wat ons mis uitgemaak het, R160.000 oor het. So, baie dankie gemeente. Het is vir my wonderlik om elke keer net hier te kan kom vra en weet dat u daar is om ons te help. Ons volgende beplanning is natuurlijk die blikkiesfeest, wat vir heeltemal vir barmhartigheid gaan. En dit is die 24ste September op braaidag, so ons hele thema gaan braai wees. En ek wil weer eens dan sommer net by voorbaat dankie sê vir julle hulp vir die blikkiesfeest ook wat gaan kom. Dankie gemeente. Môre gemeente, ek wil net kyk dat ek net reg is, want ek het dis die begroting, die inkomste wat julle voor julle sien is 5% op wat ons begroot het vir van verlede jaar se begroting. Soos jy kan sien vir die wynveiling het ons R50.000 begroot. En kyk net waar trek ons. Dit is wonderlik. Hoor die seëninge wat ons kry is fantasties. As daar iets is op hierdie begroting en julle wil het graag meer duidelijkheid hê, kom sien my in die kantoor, want ek praat nou namens die finansiële komitee en julle sal sien die grootste uitgawe wat ons het is maar die salarisse en die lone waar ons ons mense moet betaal en aflosprerikante en ook die nodige orrelis wat moet betaal word as hy aflos moet kry. Die heffings is een vastgestelde bedrag wat ons skryf van hoofkantoor af. Dit is R179.000 na ons begroot het. Herstel en instandhouding is R43.000 en ek kan nie verseker die grootste uitgawe wat kom is om die kerk buitenkant te verf en recht te maak. En ons praat daar so van so R400.000 wat ons sal moet ergens kry en sal moet hard werk. Maar met die drie projekte wat ons het, behoort ons een goeie bedrag in te kry om daarom ietsie te kan begin doen. Admin koste sal jy sien is R149.000. Nou dit is, die vraag het opgekom, wat is admin koste? Is dit nou penne en papiere? Ek sal jy nou op die groepering sal ek jy verduidelik wat het is. En dan die ander koste soos barmhartigheid, jeugd, wat in die munisipaliteit, ons gaan baie meer doen vir barmhartigheid en vir jeugd. Want ons kinders is ons toekoms van ons kerk en barmhartigheid in die dorp met hierdie COVID wat ons gehad het is verskriklik.
Jy kan nie besef wat se impak het op die dorp en op die mense self nie. En ons kan het sien in ons eie gemeente, gaan het zwaar en ons moet help, ons het nie een keuse nie. Jy sal sien die tekort wat ons het op ons begroting. Ek dink hy is daar, kan jy net teruggaan, daar so is 198.000, dit klink baie. Maar ek kan nie, ons het 'n borg om daai begroting te laat klop. So bekommerd is ek nie, want die mense se hande is oop vir ons. En ons sê net baie dankie vir wat hulle vir ons doen. Kan ons nou net na die groepering toe gaan asseblief, dat ek jy sal sien die salarisse en lone is uit. Daar het een ekstra inskrywing gekom, dis die terreinopsigter. Ons het iemand nodig om te help om die terrein vir ons te kan help onderhou, te kyk wat is fout, sodat ons kan reparasies doen. Ek kry nie altyd die tyd nie, dis vir my moeilik. Ek sit in die kantoor vasgevang, ek moet die finansies doen, en daar is ander dinge wat ook moet gedoen word, skribawerk. So, ons het iemand nodig net vir ons om te help met dit. So, ons is besig om die nodige dokumente reg te kry en dan sal ons seker maar 'n paar onderhoude hou en dan kyk vir wie is die beste kandidaat. En dan die heffing sal jy sien, pensioen is daar so en dan die ringsheffings, dit is nogal baie. Ook is 8700, maar het kan verhoog, ons weet nie daarvan nie, want dominee, ek weet nie of ek het mag sê nie, met die ringomstandighede van Heilbron, gaan die ring toemaak, en ons gaan oorskuif na die ring van Potchefstroom toe. Met ander woorde, hulle sal dan, daar sal baie meer aktiwiteite wees, en ons sal moet inval by hulle, uitgawes en dit is 'n omslagtige saak op hierdie oomblik, maar ons sal daar verbykom. Herstel en onderhoud, soos jy kan sien, is daar ook uiteengesit. Dit is maar baie konservatief gedoen. Ons spaar maar waar ons kan. En dan die bankkostes, dit is nou die admin kostes, soos jy kan sien. Al daai is die admin kostes wat daar betrokke is. Dis hier van die projekter, dis die skryfbehoeftes, die reiskostes wat daar is, verversing, skoonmaakkostes, sekuriteit wat ons betaal, vullisverwydering, ons moet vullisverwydering ook doen. En dan die laaste ene wat onder is dan die barmhartigheid en die jeug en dan die munisipaliteit. So, dit is die begroting, maar asseblief, as julle enige vrae het, kom sien my, dan kan ek dit vir julle beter kan verduidelik. En dan kan ek dit ook oopmaak op die rekenaar en dan kan ons dit bespreek. Dit is al van my kant af. Is daar enige vrae? Ja, ek dink ek sal net ietsie klein wil byvoeg. Ek dink mense kry soms baie keer as mense gemeente se begroting voorlê, dan vra mense, dan sê mense, ag ja, whatever. Enigiets is reg. Maar dit is daar gaan baie werk in hierdie begroting in. En ek dink dit om julle gerus te stel om dit dalk op 'n baie eenvoudige manier aan julle oor te dra. Die begroting soos oom Johan daarin gewerk het, is baie, lyk baie dieselfde as al die jare wat voor ons gegaan het. Hy het eintlik maar net 5% verhoging bygekry, en natuurlik ook die pensioenfonds het nou 'n aansienlike bedrag ook bygekry. So wat ook al uitgawes daar is, is maar eintlik basies net die 5% wat bygetel het.
En ik denk als mensen dit zo verstaan, dan gaan het net oor ons, wat werkelijk waar bij ons inkomstenmerk moet komen. Ik denk dat is die grootste vraag vanochtend, dat ons zien hoe groot is die taak om bij die inkomsten uit te komen, om uiteindelijk weer gelijk te breken. En ik denk ons doen het al reeds, ons is al reeds op pad daarmee en ons sê vir julle baie baie dankie daarvoor. Maar ik denk in daardie sin wil ons dan vraag of ons het so kan goedkeer. Goedkeer, ja. En vaststel vir hierdie jaar. Is daar enig iemand wat een beswaar wil maak, na enig iets wat julle gehoor het van die begroting? Niemand? Iemand vir goedkeer? Vir goedkeer en een voorstel in die secondant, Tenis, secondant en Gerard. Baie dankie. Dankie vir julle tyd. Skies toch, dominee, net voor hulle gaan. Die laaste ene is dat dominee sy werksruimte, hy het nie meer een deeltijdse pos of een voltijdse pos, dit bestaan nie meer nie, hy het een werksruimte. Ons het hom nou so uitgewerkt dat hy nou wel pensioen gaan kry wat hy nie voorheen gekry het nie. Dis hoekom daai extra pensioen bykom. So dominee is nou een volwaardige predikant in hierdie gemeente. Uiteindelik sê hulle. En ons wil hom net baie dankie sê vir sy harde werk wat hy doen. Dankie oom Jan. Mag julle geseënde wonderlike dag hê. Kom drink saam ons 'n koppie tee. Tot ziens julle.